Jy sê begin. So is 'n doofstom kappeltjie wat trou, nê? Dis Jannie Wimpel en Sannie van die kerk. Nou besluit hulle gaan trou, is 'n spesiale dag, hulle kry 'n doofstom dominee om hulle te trou. Nou sit al die doofstom maatjies in die kerk en sê die dominee: "Wat, jy, Jannie Wimpel en Sannie van die kerk, as jy bemoeig is 'n vrou, beloof jy sal nie rondpop nie, al te die gras nie." Jannie sê: "Nee, stop, dominee." Dominee sê: "Jannie, van die kerk, vat jy vir Jannie Wimpel, as jy beloof is 'n man, beloof jy sal nie rondpop nie, al te die kleertjies trek." Jy het die doofstom power en mes dit in my en nou pronounce your husband in one. Nou sê jy dit is getrouw. Nou het hulle doofstom maaikies geel of ons het samen gegaan en of hulle honeymoon suite er al in brakpan. Maar dit is van Wooster. Ja, dit is van Wooster. Maar die brakpan kom, nou die brakpan honeymoon suite kies so brak teek. Nou is die lady twekies aan die kamer. Nou Jan het nog nooit die eerste week gesien. Nou jy het die bed. Nou staan hier aan die kamer, in die badkamer en nou is so'n nachtvalliekie. Nou stap sy eind te sê, Jannie? Ons moet nie weer poes, Annie moet nie, ek die pomp, waar is die kondome? En die sê, fuck, die kondome by jou huis genoeg. Hy sê, maar nou, waar is ek, ek nie onder is op teek, ek nou te. Nou sleep Jannie daar af. Ek in die bak, ga daar, wak jou. Ek nie op teek, eerst 5 minuten later kom Jannie terug, maar haar man is ontstoot. Hy sê, sê, my vanaf. Sannie is soos, Jannie, maar wat is... Fout! Jannie, Dominie, geloof ek, ek kom onder by die apteek, was so lang counter, achter die counter staan na Noos, met een wit lang jas, ek sê vir my naam is Jannie Wimpel, ek sê trouwens, dat is nie van die kerk, ons is op het honeymoon, die kiepom, hoe kon noem ek hom? Sandie, Noos, vir my sê, back in 5 minutes. Zanni sê, maar Jannie, maar 5 minuten is mys my lang of by my. Nou sleep Jannie weer daar af. Jy is 10 minuten later kom aan my terug en hou sy buitoms. Hy sê, Zanni is mys, sê, Jannie, maar wat is, Jannie sê, Zanni, is dat my vriendie, hy kom al onder die apteek, maar achter die kelder staan die snelle noos, met die snelle bestand. Ek sê, weer vir my, Zanni, ek wil pom, ek sê, dat is Zanni van die kerk, is hier op Zanni moed, met die pom, ek kon nie ook. Sal die nurse vir my sê, kyk nie, wat toos blip ek moet nou helemaal moe. Ek draai toe moet my zip af, vir my ouwkie op die counter sit die 10 rande. Sal die nurse om die counter stap, sy ouwkie uitgooi, groter as my en hy kom van braakpanne, my ook 10 rand vast.